Wild en Wonderlik is proudly brought to you by Bala Wool Toyota. Welkom bij Wild en Wonderlik. Ons bring vir jou nog exclusieve inhoud van SA Stad Games se besonderse diere wat beskikbaar sal wees by hul totale uitverkoping die 18 Julie. Ons kyk wat hou die kalender in en wys vir jou wat in die Julie uitgawe van Wild en Jag tydskrif vir jou wag. In hierdie aflewering van SA Stad Games se opbou na hul veiling die 18de Julie, het ons gaan kyk na hul springbokke, rooibokke en hul kleurvariasies. Ons het bied kopersprangbokke aan. Die kopersprangbokke, die basisoeie wat ons daar gebruik het, is van die niet verdiend springbokke, wat ek ook op Pieter Toys veiling van gekoop het. Ons dieren is al vir meer as 9 jaar in hierdie strawwe hardwater area. Hulle kom uit die hardwater area. Op hierdie huidige stadium verloor ek nie enige van my aandeel weens borsluisverwante siektes op die springbokke nie. Ek is baie tevrede met hulle proses van aanteeling. Ons sit huidiglik met seker so omtrent 30 splits en omtrent 30 volkleur koper springbok en volwasse ramme wat ook op die veiling aangebied gaan word. In die aard van die saak is die horingvorm in ons area is kleiner as wat jy van die Karoo sal sien, maar dit is goed aangepas aan gesonde diere met 'n mooi kleur. Ek dink dat vir mense wat in hulle spesies wil uitbrei, dis altyd 'n pragtige bokkie wat mooi pronk en mooi speel met die sonsondergang in die oggende. Dis 'n baie mooi dier om op jou plek te hê. Ek dink dit skep 'n opgewondenheid by enige plaas as jy 'n mooi volwasse springbok daar so op die plaas kan sien. So ek dink dit is iets wat die mense definitief na kan kyk. SA Stad Game was deel van die Pilansberg studiegroep en so 2,5 jaar terug het ons besluit om 'n koffie teelproject aan die gang te sit, wat dan ook vir ons as 'n groep 'n spesie kon gee wat ons mee kon werk. Ons het die koffieram met ons by Jacques Malan gekoop teen 'n volprys, maar ons weet dit is nou maar waar die mark staan, so ons moet nog uitklaring by die lede kry oor spesifiek hoe ons dit gaan aanbied, maar daar sal van die ooie gedek met 'n koffieram en dalk die koffieram self ook aangebied word op die dag van die veiling. Ja, wat die swartrug rooibokke aanbetref, het ons soos in die verlede het ons regtig baie goeie presteerders geteel. Die ram wat huidiglik in die kamp is ook van Loemerie afkomstig. Ons het gesien dat hy vir ons baie mooi donker ruggies gee, dalk veral ook omdat hy hulle op 'n swart ooi gesit het. Daar is ons 'n groot getal baie mooi ramme met donker wat beskikbaar sal wees vir die mark en dan 'n klomp ooie gedek van goeie genetika wat ook sal in pakkies opgedeel word vir die veiling. Baie min van die boere is opgewonde oor papierwerk. So jou rouwens en jou tsetsebies is top species wat meer papierwerk verg. So uit daardie proses is dit baie keer dat jy dit kry dat mense nie wil uitbrei in 'n spesie. Jou TCB is 'n besonderse dier, hy is eintlik maar lelik, maar dis deel van die natuur en die TCB het 'n ander gedragspatroon. Hoe hy sy jong mannelike diere in die trop hanteer, hy word op 'n redelike jong stadium, 9 maande moet jy hom wegvat, anders gaan die trop hom, die bil hom doodmaak of die trop gaan hom begin skade aandoen. So hulle teel net lekker
van in klein groepjes op tot so onder die 20. So een mens moet weten hoe met hulle te boer, maar het was nogal voor ons een interessante uitbreiding en het is voor mij lekker om te sê dat ik denk dat baie min boeren in die Noordwest-provincie wat met die papieractie van die topsdieren saam CCB op hulle plaas het. So ek dink daar is een groot geleentheid vir uitbreiding vir van die boere, vir al in die Noordwest, om op die dag aangepaste dieren in ons klimaat, in onze area, van die dieren hier te gaan bekom. Hierdie tyd van die jaar is het jagtyd en in ons nuutste uitgawe van Wild en Jagd tydskrif probeer ons hierdie jagseisoen vir jou onvergeetlik maak. In die Julie uitgawe van Wild en Jagd bring Jocke Leroux vir jou 'n diepte artikel oor die rooibok. Leer meer oor hierdie dier se gedrag en gewoontes op bladsy 10 tot 13. What is on your bucket list if you were to plan a hunt in Namibia? Seppi Silje tells his story about his bucket list experience on page 32 to 33. En in ons ingesprek met artikel gesels ons met Karoo Experience se Sterry en Piet Maree op bladsy 78 tot 81. Let's see what's on the calendar for the weekend ahead. Vlei Sentraal is hosting the Stale Game Auction at the Kroon Boma Auction House on the 14th of July. African Game Auctioneers is hosting a game auction on 14 July at the Mapata Macha Wildlife Center. Moet nie vergeet van Castle de Wild se 6de prestige veiling nie. 'N groot verskeidenheid uitsoek teel en jagdiere vir die teler, jagter en outfitter word aangebied. Daar word ook 'n Castle Crafts vir die hele familie op die 13de en 14de Julie aangebied, as ook 'n lekker barnyard musiek rock and roll opskoppartytjie op die 13de. And don't forget about SA Stud Games' total sellout next week on the 18th of July. Thank you for watching. Remember to tune in every Thursday evening at 7 PM to watch our hunting-related talk show, Vaddie Spoor. Till next week, goodbye. Wild en Wonderlik was proudly brought to you by Barlow World Toyota.